Ek praat hier met Leandri Smart, die hokkiespanse kaptein. Leandri, as jylle hierdie vakantie by enige toernooie of toere en hoe denk jy het jylle gevaar? Ons was in die april vakantie by die Oakiel Festival in Nysna en ons het die prestaties gekry wat ons wou gehad het nie. Die spanne was verskriklik sterk, die competitie was goed, maar ek voel ons het van die begin van die toer tot die einde van die toer baie verbeter en ons speels baie verbeter. Dit is goed. En dan saterdag soos ek speel dit in Rhenish weg. Hoe denk jy gaan het verloop? Denk jy jylle is gereed vir dit? Ons is definitief gereed, maar ek is seker die spel kan enige kant toe gaan. Rhenish is een baie sterk school. Hulle gee ons altijd een baie sterk gou, maar ek voel dat ons koppe is daar, ons wil het wen. So op die oude gaan ek nog net weer die graagste wil hee waar ek gaan wen. Okay, en dan denk jy jylle span kan op enig iets verbeter of denk jy jylle is tevrede met jylle spel? Ek dink ons kan definitief altyd verbeter, ons is nooit heeltemal tevrede nie, maar so ver as wat ons is, is ons sterk, ons is baie goed as wat ons is en ons sal graag, dat ons altyd nog verbeter. Baie dankie en voorspoed vir saterdag.